Baie welkom by die Vita Dei Woordskool. Dit is 'n blye dag vir my, want vandag begin ons met die studie van Hebreërs. En ek dink, sommer hier van die wegspring wil ek hom net vir jou sê, ek gaan dit hanteer soos my eie Bybelstudie. So ek doen Bybelstudie oor Hebreërs en ek vat jou net saam met my terwyl ek 'n Bybelstudie hierin doen. En ek dink daar's 'n paar dinge wat dieselfde gaan wees soos met die studie oor Jesaja. Ons gaan nou gesels oor die inhoud van hierdie boek, maar daar sal na ons daaroor gesels het nog baie wees wat 'n mens sou kon sê van die boek en wat mens moet sê en moet hoor. En daarom wil ek jou baie sterk aanbeveel, as jy hierdie studie saam met my doen oor Hebreërs, doen ook jou eie opleeswerk en gaan kyk en doen dit weer en weer. Het help nie, ou gaan een keer deur die boek Hebreërs en nou het jy dit gedoen en ou gaan jy aan nie. Die woord kry net vars en nuwe betekenis elke keer wat jy daarna toe teruggaan. Dit is soos die laag van 'n ui wat jy afskil en soos wat die jare gaan en soos wat jy self in die Here Jesus groei. So groei jou kapasiteit om te kan ontvang en te kan sien en te kan waardeer net met rasse skrede. So ons gaan dit nou doen en ek het 'n sterk spesmaas dat as ons klaar is met Hebreërs dan gaan ek voel kom ons begin weer want daar's nou nuwe goed en daar's dieper goed en daar's ander goed wat ons nog wil sê. En dit is presies die karaktereienskap van die woord van God. Maak jou hart daarvoor oop. So ek's baie opgewonde hieroor. Hebreërs, die boek in Hebreërs. Om daar uit te kom, natuurlik, moet jy na die Nuwe Testament toe gaan. Net voor Jakobus kry jy die boek Hebreërs. Baie kosbare boekie. En ek dink waarmee ons gaan wegspring is, kom ons doen 'n oorsig oor die boek eerste. Ek dink dit gaan baie waardevol wees as ons 'n oorsig doen, want dit gee vir jou net so 'n bietjie skerper perspektief vir dit wat jy gaan teekom in die brief self. So die inhoud, dit is goed om te hoor wat die oorsig is, want dit berei jou voor vir hoekom jy gaan lees wat jy gaan lees. En ek dink dis altyd 'n goeie ding. Gee vir 'n ou 'n bietjie konteks agtergrond en dan verstaan jy bietjie meer daaroor. So kom ons begin. Ons inleidende ondersoek na die boek Hebreërs. Eerstens kom ons begin by die skrywer. Die skrywer is onbekend. Ons weet nie wie die skrywer is nie. Daar is al oor die jare baie gegis oor wie die skrywer kan wees. En daar's oulike argumente gewees vir Barnabas. Daar's argumente vir Paulus. En mense raak heel gaaf en kreatief in hoe hulle dinge saamstel en hoekom hulle sê dis dalk hierdie een of Apollos. Maar op die einde van die dag weet ons nie wie die skrywer van Hebreërs is nie. Wat ons wel weet is dat die skrywer van hierdie boek het 'n baie, baie goeie Grieks woordgebruik gehad. Hy was 'n soort van 'n Griekse letterkundige. En die Grieks van Hebreërs staan ook bekend as die beste Grieks in die Nuwe Testament. Baie naby aan klassieke Grieks. En geleerde Grieks met ander woorde. So dis 'n interessante ding. As ook daar is 'n ander teorie wat vir my persoonlik sommer interessant was, en dit was dat hulle reken Hebreërs was eintlik gewees 'n preek van Paulus. Dit was nie bedoel as 'n brief nie, dit was 'n preek of 'n boodskap, iets wat hy per mond gelewer het, en toe het Lukas dit neergeskryf, notas gemaak van hierdie boodskap en daarom dan ook die andersheid van die karakter van hierdie brief en dalk ook die 'n verklaring vir die baie goeie taalgebruik en so voort. Maar maak nou nie saak wat is die teorie nie, ons weet nie wie die skrywer is nie. Net die Here weet wie die skrywer is. As ons gaan kyk na wanneer is hierdie brief geskrywe, nou dit kan nogals belangrik wees om dit vas te stel. Nou daar's 'n paar maniere. Ons weet nie wanneer presies wanneer hierdie boek geskrywe is nie, maar as jy na die inhoud van die brief gaan kyk en jy
jy kyk wat die skrywer daar sê en jy probeer op grond van die onmiddellike konteks, probeer jy 'n datum vaststel of ten minste 'n datumperiode vaststel. Dan sou die eerste opmerking wees dat 'n mens sê ten tyde van die skrywe van die boek Hebreërs lyk dit asof die tempelsisteem in Jerusalem nog steeds funksioneel was. Die skrywer praat van die Levitiese priesterskap, die offers en die werkinge in die tempel in die teenwoordige tyd as iets wat nou nog aan die gang is. Nou, dit is insiggewend omdat dit beteken dat die brief dan voor 70 na Christus geskryf is. Hoekom voor dan? Want die tempel is verwoes in 70 na Christus. Ons weet dat die Clement van Rome het reeds in 96 na Christus hierdie brief aangehaal. So toe was die brief klaar geskrywe. So as ons korrek is met ons afleiding dat die brief geskryf was toe die tempel nog in werking was, dan was dit voor 70 na Christus. Maar daar is nog iets wat min of meer 'n aanduiding kan gee van wanneer is die brief geskrywe. En dis die feit dat die skrywer van hierdie brief bekend was met die apostels en dat hy sê hulle is reeds oorlede. Baie van hulle is reeds oorlede, is nie meer daar nie. Nou, ons weet Paulus was hier in die omgewing van sê nou maar 64 na Christus is hy onthoof in Rome. Baie van die apostels is reeds teen daardie tyd het hulle of in die gevangenis gewees of is vermoor. En gemartel en vermoor en dat dit waarskynlik na die 60s na Christus is. So dat ons 'n periode het van min of meer voor 70 voor Christus en 60 na Christus. Nou daai tydperiode is nou interessant want dit was ook die tyd van Nero in Rome. En, sien, nou kom ons op 'n spesifieke tyd in die geskiedenis af en Nero wat dan ook baie bekend was vir sy vervolging van die gelowiges. En dit speel 'n belangrike rol omdat ons in hierdie boek dan sal sien dat die gelowiges bekend is met vervolging in hoofstuk 10. Hoofstuk 10 kom dit voor vers 32 en 39. Ons sal later in detail meer daarby uitkom. So ons weet dat hierdie gelowiges wat hierdie brief ontvang het is mense wat bekend is met vervolging. Nou, ons lei af uit die inhoud van die brief dat hulle is nog nie dis nog nie dat hulle vermoor was vir hulle geloof nie, maar dat daar wel op hulle toegeslaan is en dat van hulle selfs in die tronk gegooi. So hulle beleef vervolging. Dit is omtrent al wat ons kan sê oor wanneer hierdie boek geskryf is. Dan moet ons ietsie sê oor die ontvangers. Wie was die mense wat hierdie brief ontvang het? Ons is ook nie heeltemal seker nie, weet nie, maar ons weet 'n paar goed van hierdie ontvangers. En dit was dat hulle in diepte kennis gehad het van die eerste 5 boeke van die Ou Testament of die Pentateeg. In diepte kennis gehad het van die Levitiese priesterskap en die offerstelsels, die funksionering van die tempel en van God se handeling met Israel. En dat ons uit die trant van hierdie boek kan duidelik sien dat hierdie boek is spesifiek geskrywe en gemik op Joodse gelowiges met 'n baie spesifieke agtergrond en 'n baie spesifieke blootstelling aan die skrifte en nie net sommer 'n bolangse blootstelling nie maar 'n indiepte blootstelling soos wat alle Jode daardie tyd dan ook sou gehad het. Waar presies was hierdie ontvangers? Weereens, daar's nou 'n paar gissinge en die een plek is dat dit moontlik die kerk in Rome kon wees vanweë dit wat in die brief staan, ook op 'n stadium waar die skrywer dan sê almal wat uit Italië is groet julle en daarmee kan ons dalk aflei dat hy sê die van ons wat uit Italië is wat hier is waar ek nou die brief skryf, stuur vir julle wat nou daar in die gemeente is groete. So ons kan min of meer die prentjie aan mekaar sit. Ons weet nie wie die skrywer is nie. Dis waarskynlik tussen 60 en 70 na wel definitief voor 70 na Christus geskrywe, waarskynlik in die tyd van Nero, ten tye van vervolging.
Dit weet ons vir 'n feit, want het kom in die brief voor. Die ontvangers was Joodse gelowiges, mense met 'n intensieve kennis van die eerste 5 boeke van die Ou Testament, want het word degelijk na verwys in hierdie brief, so daar is geweldig baie kruisverwysings na verskillende gedeeltes in die Ou Testament, en hulle was waarskynlik die Joodse komponent van die gemeente in Rome. Nou, die inhoud van die brief, en hierdie is ook belangrik vir jou om te weet, as jy Hebreërs wil studeer, is, hoekom is die brief geskrywe? So, as ons nou hanteer die skrywer, die datum, die ontvangers van die plek, kom ons by die volgende briljante kritiese vraag, hoekom is die boek geskrywe? Wat was die omstandighede? Nou, daar's 3 dinge wat ons kan uitleg, en as jy hierdie 3 dinge verstaan, dan is jy baie goed op pad om die inhoud van die boek Hebreërs te verstaan. Eerste ding is die skrywer lig Jesus uit as voortreffeliker as alles. Met ander woorde, die heerlikheid en krag en majesteit en waarheid van Jesus word in hierdie brief ontsettend beklemtoon en uitgelig. Die voortreffelikheid van Jesus bo enigiets anders waarvan die skrywers weet, of die ontvangers van hierdie boek weet. Die voortreffelijkheid van Jesus. Dan in die lig van die voortreffelijkheid van Jesus, skryf die skrywer nog 2 ander baie belangrike dinge. 1 is 'n waarskuwing wat herhaaldelike kere in die brief voorkom. As jy verstaan hoe voortreffelijk Jesus is, moenie van hom wegdrywe nie. Dis die waarskuwing, baie belangrik. En die derde ding wat hy vir hulle skrywe is, 'n bemoediging wat ook kom uit die voortreffelijkheid van Jesus. As jy verstaan hoe voortreffelijk Jesus is, skep moed in hom, hou jou oë op hom en beweeg nader na hom toe. So die voortreffelijkheid van Jesus, waarskuwing om nie weg te dryf van Jesus nie, en die bemoediging om hom beter te leer ken en nader aan hom te beweeg. Nee, die baie bekende gedeelte in vers 12 wat sê, hou die oë gevestig op Jesus, die leidsman en voleinder van ons geloof. En daardie 3 dinge is die rede hoekom die boek geskryf. Dis die inhoud van die boek. Dis waaroor die boek gaan. Die omstandighede van die skrywers moet ons miskien uitlig. Daar's 2 goedjies wat ons kan sê. Ek het nou reeds liggies daarna verwys. Ons praat oor wie die mense wat die boek ontvang het. Maar ons sien uit die brief, die inhoud van die brief, dat die ontvangers van hierdie brief, die Joodse gelowiges in Rome dan, daar was 2 sleutel omstandighede in hulle midde. Die een was dat daar vervolging was, en die vervolging, soos ons nou bietjie later sal sien, het gekom waarskynlik van 2 kante af. Die een was van die Joodse sinagoges of die Joodse gemeenskap in Rome, en die ander een was van die Romeinse regering. En daardie 2 kan geweldig druk op hierdie gelowiges plaas, ons sal later verduidelik hoe dit gewerk het. En dat hulle vanweë hierdie vervolging, en waarskynlik, miskien is daar nog 'n faktor of 2 daarmee saam, maar hoofsaaklik as gevolg hiervan, het hulle van Jesus begin wegdrywe. Hierdie is mense wat tot kennis van Christus gekom het, tot geloof in Christus gekom het, tot wedergeboorte gekom het, en staan nou op die baie gevaarlike plek om weer Jesus van hom af weg te gaan, so dat hulle die druk van vervolging wat op hulle is, 'n bietjie kan verlig. Baie belangrike ding om van kennis te neem. So as jy dit verstaan, en jy verstaan dat die skrywer skryf toe 'n brief, wat die voortreffelijkheid van Jesus uitlig, waarskuwings dat hulle nie moet wegdryf nie, en 'n bemoediging dat hulle moet nader gaan na Jesus toe, nie weg van hom af nie. As jy dit verstaan, dan al klaar is jy gereed om die boek Hebreërs te kan lees en te kan verstaan. So, ons sien die volgende, Jesus voortreffeliker as, in hierdie brief is daar 'n klomp dinge, Jesus voortreffeliker as die profete, Jesus is voortreffeliker as die engele en die wet, Jesus is voortreffeliker as Moses, die beloofde land, die Sabbat, die priesters, hy is voortreffeliker as die offers, die verbond, en voortreffeliker as die geloofshelde, van dan ook spesifiek, gemik op die Joodse gelowiges van die Joodse godsdiens, die geloofshelde van die Joodse godsdiens. Jesus is voortreffeliker as alles en as almal in die groot, geweldige heerlikheid van die Seun van God, die geliefde van God. Dan
Dan net so twee ander opmerkingkies vinnig, voordat ons met hierdie videokie nou eers halt roep. Die een is, as 'n interessante opmerking oor die skrywer se definisie van sonde in hierdie brief. En sonde klassifiseer hy in twee maniere, op twee maniere. Die een is ongeloof en ongehoorsaamheid. Ongeloof, ongehoorsaamheid. So as hy van sonde praat, praat hy van ongeloof in Christus Jesus en ongehoorsaamheid aan Christus Jesus. Dis iets waarna ons baie sterk weer sal terugkom, vooral as ons hier by hoofstuk 6 kom. En dan 'n laaste opmerking oor probleemtekste van hierdie brief. Ek dink het was David Paulsen wat eendag gesê het, dat die probleemtekste in Hebreërs kan kom as gevolg van twee redes, of omdat jy die teks verstaan, of omdat jy hom nie verstaan nie. En dit is nogal so baie insiggewende opmerking, want is precies waar. Ons kan 'n probleem met 'n bepaalde teks in die Bybel ontwikkel, omdat ons het nie verstaan nie, en daar is vir ons 'n probleem, ons verstaan het nie, of ons het 'n probleem daarmee, want ons verstaan dit. En Hebreërs het nogal 'n paar sulke tekste, so ons sal hopelik in meer besonderhede daarna kan gaan kyk. Maar ek wil net vir jou om en wonde sê, dat die ontvangers van hierdie brief, as jy nou al gehoor het dat mense sê dat die ontvangers van hierdie brief was nie Christene nie, hulle was nie wedergebore nie, dan wil ek net vir jou sê, dit was 'n uitlating met 'n agenda. En as ons by hoofstuk 6 kom, dan sal ons meer daaroor praat. Maar daar is absoluut geen bewys of rigstening vir so 'n uitlating nie. Inteendeel, die teendeel is waar. Alles in die brief, die taal wat gebruik word, die idiome, die manier hoe daar verduidelik word, en die direkte woorde wat gesê word, alles dui daarop dat ons te doen het hier met gelowiges, disippels van Jesus uit die Joodse nasie, en wedergebore, geesvervuld en verlig tot die waarheid. En dat die waarskuwing dat hulle nie moet wegdrywe nie aan hierdie mense gerig is. En dit is 'n baie belangrike ding as ons later oor saligheid en redding gaan praat. Nou ja, ek hoop dit help jou 'n bietjie in jou eie notas wat jy gaan maak, en in ons volgende video gaan kyk ons na hoofstuk 1.